Hi Emma May, dit is die aand voor jou operasie. Ek weet nie of jy my onthou nie, maar ek is Kitty en ek is jou fysiotherapeut. Die laaste keer wat jy my gesien het, toe ek 'n masker aangehad, so nou weet jy sommer hoe lyk ek. Maar ek wil net 'n paar goedjies vir jou sê voor jou operasie môre. Die oomblik na die operasie wanneer jy wakker word. Reg, meeste pasiënte is dan onmiddellik bewus daarvan dat hulle arm is glad nie meer seer nie. So dit is die eerste ding. En die tweede ding is, dan kom hulle achter, het al bietjie seer is hulle sluk. So, wat belangrik is, is dat as jy voel die seer om te sluk, dan vra dat hulle vir jou bietjie ijsblokkies gee, sodat jy dit kan suig. Dit gaan help om die swelling van die stembande net een klein bietjie minder te maak, sodat die sluk makkeliker is. Maar moenie bang wees om te eet nie, want dit is baie belangrik. En as jy nogal grove goedjies kan eet, dan is dit, sal dit ook help. Verder moet jy onthou dat jy kan beweeg. Jy kan jou nek beweeg. Jy gaan nie niks gaan uitspring nie, niks gaan los gaan nie. Dit kan ook bietjie seer wees, maar 'n mens kan die nek beweeg en dit is eintlik 'n goeie idee. As jy nie op jou rug kan slaap nie, dan kan jy op jou sy draai, so dit is ook nie 'n probleem nie. Jy weet, baie keer is pasiënte baie bang om te beweeg net na die operasie en dit is eintlik onnodig. Wat wel baie belangrik is, is dat jy jou bene sal beweeg. Reg, jy gaan voel dat daar is goed om jou kuite wat oppomp en dan, jy weet, sak dit weer af. En dit help, gaan maar net help met jou sirkulasie, so dit is belangrik dat dit sal pomp. En as jy voel dit pomp nie, dan moet jy asseblief vir die suster sê, dat hulle kyk dat dit pomp, ons wil hê dit moet pomp. Maar, daarmee saam kan jy jou bene beweeg, so ons kan die bene optrek, en ons kan dit reguit maak, en jy kan 'n bietjie rondbeweeg in die bed. Dit is baie belangrik vir my, dat jy sal onthou om nie bang te wees om te beweeg nie. Ons hoef nie soos 'n mamie te lê nie. Niks gaan losgaan en niks gaan gebeur nie. En dan sien ek vir jou dinsdagoggend en dan sal ek en jy begin stap en jy sal vind dat die oomblik as 'n mens opkom, dan gaan dit sommer baie beter. Ons gaan nie opstaan môre aand nie en jy hoef nie bang te wees dat jy wil toilet toe gaan nie, want daar gaan 'n pypie wees wat in die blaas is, so ons hoef nie te gaan toilet toe te gaan nie, maar dit sal ons dinsdagoggend doen. Reg, en dan gaan ek op dinsdag vir jou oefeningkies gee en dan van daar af dan gaan dit sommer baie maklik. Daar is een dingetjie wat ek wil hê jy moet onthou vanaand, is dat jy moet van 10 uur af mag jy nie meer eet nie, maar ek sou tog iets eet teen 10 uur. Reg, so 10 uur gaan ons ietsiekie eet en dan is ons klaar tot môre. En dan hoop ek jy slaap lekker en dan sien ek jou graag dinsdagoggend.